Wie van hier werk vir Namra? Ons almal, nee. Voel dit nie so nie, swaar belas. So is dieselfde ding. So as mens nou, as jy weer Handelinge lees, try jy in daai prentjie insit. Daai ou moes ook sy belasting betaal. En dan kon hy eers leef met wat dit oor is. Daai tyd se belasting het hulle maar geraai wat jy belas, hoe jy lyk op daai oomblik. Die geloofsleiers was korrup en hulle het mense beheer met vrees, skuld en tradisie. Die Sadduseërs en die Fariseërs. Hulle het 'n vibe gehad. Nee. Dit was daai tyd gewees. Kry ons nie maar vandag ook kerkleiers wat so is nie? Daarom nog nie in Walvis nie, het ons hom eers so ver gaan paak. Daar was groot armoede, ongelykheid en gebrek aan sosiale geregtigheid. Klink dit bietjie bekend. Mense het in vrees, eensaamheid en onderdrukking geleef. Die kerk het ontstaan as 'n teenkultuur, 'n geestelike familie wat mekaar gedra het, alles gedeel het en in die openbaar saamgestaan het in die naam van Jesus. Maak dit sin? Stem julle saam met dit? Dis hoe Handelinge gelyk het. Nou kom ons kyk vandag. Ons leef onder politiese verwarring, korrupsie en wantrouing in regerings en instansies. Ek het laasweek so vinnig aan die potholes geraak. En toe, hierdie week is daar 'n klomp kontrakteurs wat in die potholes werk. So iemand moes seker die preek luister of sê ons nou maar dit was toevallig. Dis vandag so, as ons kyk net oor see, die verwarring, die en daan toe, dis daar. Dit was die Romeinse rykie self. Die kerke en gelowiges is dikwels stil of bang om waarheid te praat uit vrees vir kritiek of kansellasie. The cancel culture. Moet net iets sê nie of jy word gecancel. Ken julle daai ene? Ekonomiese druk, inflasie, werkloosheid en skuld is op rekordvlakke vandag. Die samelewing is uiters verdeeld. Ras, politiek, spelling en ideologie. Ek het hom reg gesê. En sosiale media skeer mense uit mekaar uit. Geestelike isolasie is aan orde van die dag. Mense voel alleen al is hulle omring. Baie min handjies het vanoggend gewaai gesê hulle was laas Sondag hier. Nou waar was jy laas Sondag? Dit is wat ons laas week oor gepraat het. Ons gaan aan met die lewe. Maar jy is alleen as jy met jou dood eerlik self is. Die wêreld soek nie nog preke nie. Hulle soek 'n familie, 'n liggaam, 'n huis. Die kerk moet weer word wat dit was in Handelinge 2. Die sosiale en die politieke stand is presies dieselfde. Maar die kerk het verander. Ons het laasweek ge-establish dat die Here het nie verander nie. Die Heilige Gees is nog die Heilige Gees van Handelinge 2. Dis dieselfde Heilige Gees vandag. Hoekom is die kerk verskillend? Dis waaroor ons vanoggend bietjie gaan gesels. So vir party mag dit dalk voel, ek het al dit gehoor en maar kom ons kry ons hart oop vanoggend. Ek voel regtig die Here druk dit op ons harte. Maar voor ons daaraan beweeg, ek het so ietsie op Facebook gesien. Kan julle sien wat's daai? Dis 'n yskas. 'n Swart Smeg yskas. Wie ken hulle? Witte Smeg yskas. OK, ek sal aangaan met die storie. Dis 'n yskas. Hy maak koud. Hy stoor kos. Jy kry wittes, pinkes, gele, swartes. Nou van is 'n yskas. Ons praat oor die Bybel. Ek het hier vanoggend gekom om te hoor wat's op special nie. Ek het regtig beleef toe ek die vroukie op Facebook sien. En is vir my so 'n perfekte voorbeeld van hoe die wêreld chaos word. Maar kom ons maak dit closer. Hoe jou hart verander het. Hoe kyk ons na mekaar? As ons Handelinge lees, hulle het alles met mekaar gedeel
En dan sê hy verder, en daar was geen gebrek. En dan vat ons Walvisbaai vandag. En ons kyk die mense rondom ons. En as daar nog steeds mense wat net kos wil koud hou. En hulle betaal R67.000 vir 'n yskas. Om jou kos koud te hou. Is as 'n grappie opgesit, maar as mens daaroor begin dink en jy begin jou hart bietjie vra. Wat vra die Here vir 'n Christen? Wat vra die Here vir sy disipel? En jy bring dit terug na jou lewe. Hoe maak jy besluite? Nou is daar fout met dit? Nee, hoor my mooi. Daar is nie fout nie. As jy R60.000 weggee en mense help, kan jy dit koop. Maar as jy R5 gee en dit koop, hierdie statement was vir my nogals powerful. Ons almal weet die woord is saad. Stem julle saam? So ons moet die woord saai. Ken ons daai ene? Saai en wat? Harte het ons altyd gesê. Maar hierdie het my nogals mooi. Waar is die grond? Dis gemeenskap. Wat bedoel ek met dit? Die woord wat jy ontvang, moet jy in grond sit en jou grond is die gemeenskap. Handelinge 2:42. Hulle het heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid. Die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Mooi groot Afrikaans. Ek het as prins daarin gekies, sodat ek kan praat oor dit, om dit te verduidelik. Ons het laas ook vinnig geraak aan Sondag, samekoms van Christene. Dis wanneer die apostels gepraat het. So, in die ou tyd, of in die early church, hulle het heel hartig toegelê, volhard, na die leer van die apostels. En hulle het onderlinge verbondenheid. Die gemeenskaplike maaltyd, wat sê dit? Saam geëet. En die gebede, saam gebid. So as ons nou Jesus' way of life gaan vat, hy het met groot skare altyd gepraat, en stories vertel, en het hy na die tyd met 12 disciples gesit en gesê, hoor julle wat ek eintlik probeer sê? Dis hoe hy die disciples voorberei het, vir hulle diens. Weet, ons is nou op 'n journey van wat is jou roeping? Waar pas ek in? Ons is in 'n liggaam, die voet, die hand, die oog, almal verskillende rolle. Wie sit hier vanoggend en sê, waar pas ek? Want as dit jy is, hier's die antwoord. Jy het al hierdie woord, maar jy het 'n gemeenskap nodig. Jy kan preke hoor en nog steeds onveranderd bly. Maar as jy in 'n gemeenskap betrokke word, dan gaan jy jou lewe moet begin oopmaak. Jy moet jou sonde bely, jou las deel, ander se pyn dra. Jy groei deur in verhouding, nie net om te luister nie. Die wat in huwelike is, weet wat dit beteken, nee. Jy kan heeldag na jou vrou luister, maar as jy nie gaan hoor in daai verhouding om dit te wil verander of doen nie, gaan die huwelik groei. Hy gaan nie groei nie. So ek wil hê, eerste punt moet ons vasvang. Die saad is die woord en die gemeenskap is die grond. Gemeenskap is nie 'n opsie vir 'n sterk Christene nie. Dis God se plan A. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word, Jakobus 5. Doen julle self 'n guns en gaan lees die hele Jakobus 5. Die versies voor hierdie ene is nogals baie cool en interessant. Maar wat probeer ons hierso sê? Jy kan nie hierdie lewe alleen doen nie. As jy 'n sterk Christen wil wees, soos ons in die laaste tyd praat, om mature te wees, volwasse te word, het jy mense nodig om jou. Jy kan dit nie alleen doen nie.
Jy kan nie huwelik alleen doen nie. Jy kan nie 'n besigheid alleen bou nie. Nee? Ons kan nie 'n skool en kinders alleen grootmaak nie. So it takes a community to raise a child. Maar ons wil ons Christelike lewe alleen stap. Hoe werk dit? Vandag is dit ek en God alleen. Ek het geen accountability, dis 'n mooier woord as verantwoording. Accountability. Aan wie doen jy verantwoording? Ons maak soos ons wil, nee, hoe ek voel op daai oomblik. Ek kom kerk toe wanneer ek voel of wil. Sonder gemeenskap groei jy in kennis, maar nie karakter nie. Jy kan honderde preke op YouTube kyk, maar jy word gesond in belydenis. Nou wat is belydenis? Erkenning. Nie net as jy en jou vrou gestry het, verby mekaar stap en sê ek's jammer, dan draai hulle om, vir wat? Nee, jy moet maar spesifiseer. Nie net sê ek's jammer nie. Dis belydenis. Te gaan sit en te sê, Here, ek's jammer. Jacob, jong, ek moet nou bely. Ek is jammer vir, en jy moet dit noem. Dit in die lig inbring, sodat jy kan gesond word. Jy weet, ons kan al hierdie preke luister, jy kon laas Sondagsin gehoor het, en jy kan vanoggendsin hoor. As jy dit nie gaan erken, dit is 'n shot nie, is hy dood. Jy verstaan leer in die kerk, maar leer om lief te hê in die groep. Weet, die Sondagoggend kom die woord, hy word vir jou geopenbaar en jy klik, dis waar. Die samelewing sal beter lyk as ons mekaar help, né? En dan stap ons uit. Maar in 'n kleiner groepie, wanneer jy actually begin help, as ek nou hoor, Jacob het hierdie nood, en jy help hom, net daar, gebeur iets anders. Hierdie groot wêreld het ewe skielik klein geword in hierdie gemeenskapie wat jy is. Ons het laas Sondag so vinnig gevra, julle sit in hierdie rye, ken jy die persoon langs wie jy sit, verder af in die ry, nie die een wat teen jou sit, hom moet jy ken, of haar. Ons kom so baie in en uit, maar hierdie is nie 'n community nie. En jy weet wat's funny ding? Wat is ons kerk se naam? Community Church. Derde en laaste ene. In gemeenskap leer ons om sy hande en voete te wees. Dis die ultimate doel. Ons het laasweek geëindig om te sê, dit gaan nie oor jou nie. Nou, hoe bedoel jy nou, Vanus? Ek wil vanoggend op daai punt hamer. Ons is die liggaam van wie? Jesus. Wat doen 'n liggaam? Hy is gemaak om te move en om iets te doen. Met hy selfde woorde wil ek ook sê, kom jy in die hemel deur werke? Nee. Word ons gered deur werke? Nee. Hierdie punt wat ons vanoggend oor praat is geestelike volwassenheid. Nie om 'n Christen te word nie. Dit doen Jesus, klaar gedoen. Daai deur is klaar oopgemaak. Hierdie woord is vanoggend vir die wat klaar Jesus erken as sy verlosser. En die liefde wat binne jou brand, aktiveer hierdie liggaam om die goeie nuus te gaan verkondig. Maak dit sin? As julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle disippels van my is. Johannes het so tyd terug hy vers ook oorgepreek. Hoe weet die wêreld daar buite Jesus bestaan? As sy liggaam nie aktief is nie. Dis baie eenvoudig. Dis so eenvoudig,
Dit voel eenvoudig. Daai is powerful. So ek wil terugjump na punt 1. Die saad is die woord. Die grond is gemeenskap. Vir ons as kerk, globally, om vrug te dra, moet die saad in grond kom, sodat dit kan groei. Ons moet nou die dag praat ons almal oor dit, 'n boom eet tog nie sy eie vrugte nie. Nee, die vrug wat hy gee is vir iemand. Maar as die kerk se saad nie in grond geplant is nie, nou as daai saad in grond is dit 'n gemaklike groeiproses. Hy word geskuur, geskaaf, daar's 'n klip, dan moet hy weer hier, hy moet daar. Punt 2, bely jou sondes teenoor mekaar. Ons noem dit accountability partner. Met wie stap jy hierdie pad saam? Want wat het gebeur in vandag se tyd? Jy kry sulke one-hit wonders. Kom so een keer op 'n maand einde kerk toe. Want jy dink jy doen jou 'n guns. Of jy kom kerk toe wanneer die lewe bietjie druk. Gaan oor jou. Maar ons as liggaam moet nie oor ons gaan nie. As elke persoon die een langs aan hom kyk en begin in hierdie gemeenskap saam stap en regtig omgee vir mekaar, gaan die wêreld daar buite Jesus begin sien. Dis die roeping. Almal het 'n plek in dit, nie net 2 nie. Die challenge is die besluit. En ek wil dit verder vat en sê, die uitdaging is, het jy al regtig besef wie jy is en hoekom jy hier is? Of het ons maar net groot geword in kerk? So, ons is nou hier by die Afrikaanse diens. 90% van ons se history is uit 'n tradisie uit. Dis hoe my ma en oupa gedoen het, dis hoe ek nou mag gaan doen. Het die waarheid geval? Want as die waarheid geval het, dan moet die community aktief wees. Dan moet die liggaam besig wees, sonder verskoning. Klein groepies, yes, dis waaroor het gepraat. In 'n klein groep is waar aanvaarding plaasvind. In 'n klein groep is waar mens waarheid kan praat, sonder dat jy judged voel. Ons almal praat so maklik, het wie het al gehoor, ja, maar die kerk is judgmental. Het julle dit gehoor? Wie vanoggend sit hier en glo dit? Nou gaan jy nie jou hand opsteek nie, want jy gaan gejudge voel, nee. Waar het dit vandaan gekom? My filosofie, my teorie is, as jy iemand nie ken nie, en jy gaan wys sy foute uit, dis wanneer jy judge. Ek sê weer, as jy iemand nie ken nie, en jy gaan wys net foute uit, dis wanneer jy judge. Maar as jy iemand ken, en regtig lief het, dan wil jy die waarheid met hulle deel. Maar as daai persoon wat dit ontvang, weet jy het hom regtig lief, gaan hy dit judgmental voel? Hy gaan nie. En dis wat ons fout doen. Ons bou nie community nie. Ons gee net inligting, do's en don'ts, lys van reëls. En dit is die vinger. Jy moet dit, jy moet dit, jy moet dit, jy moet dit. Jy moet nog hier, jy moet nog daar. Natuurlik gaan die mensdom judged voel. Ek het die voorreg gehad om 'n diensjaar te doen na skool, na kerk. J-Life, Jesus is Life. En die een ding wat ek daar uit kan vat, ek het baie, nie net een nie, ek het baie,
Hulle het verskriklik vir ons baie mooi uitgebeeld hoe Jesus geleef het. En dit bring klein groepe by my is 'n groot pluspunt. Jesus het gepreek in groot groepe, maar hy het stories gepreek. Hy het dit karrend probeer maak aan boerderye, harde paaie waar saad val. En dan het hy met die 12 onder die boom gaan sit aan die einde en gesê, daai pad het ek eintlik bedoel as 'n hart. Jy gaan nooit deur om net sonnaandoggende alleen hier te kom en uit te skiet en weg te raak, vol geestelik kan groei, as jy nie 'n journey het met iemand wat jy daai woord wat jy sonnaandoggend gehoor het, oor kan praat hê. Almal van ons was al in 'n preek waar daar iets genoem is, of 2 goedjies wat jy gesit het, ek wonder hoe pas dit? Is dit nie so nie? En met wie kon jy gaan praat? Net daar die vyand gewen. Daai woord wat jy gehoor het is gone. Want jy het nie oor dit gesels nie. Ons almal was al hier op 'n swakpunt. Met wie kan jy gaan praat? Ons almal het al nood gehad. Wie se lewe hier is toe jy gebore is dit net so vorentoe. Het iemand al 'n dip gevat? Wie het al sy lewe so 2 dips gehad, dan skip jy so 3 tydjies solid in die ander een vas. En dan kom jy kerk toe en dan vra, hoe gaan dit? Nee, goed, dit is mooi, sterk. Dis realiteit, is dit nie? En die antwoord is gemeenskap. Engels sê hom vir my so mooi, community. Nou ons is logiese Afrikaners, is ons nie. Jy kan nie met almal wat hier sit community het, kan ons? Divan? Ons kan nie, nee. Ons het ook net soveel ure in 'n dag. Maar as jy 2 kry, even 1, is jy al baie verder as wat jy alleen is. Jou klein groep word die plek waar jy leer bid. Toch, ek het al so baie keer mense gesien wat jy so in 'n groepie sê, man, sal jy gou vir ons bid? En jy, nou vandag, ek is nou nog nie reg vir hierdie oomblik en dan kom Jesus en sê, hoe kan jy met my praat? Bid. Daar wat 2 of meer in my naam is, daar is ek. Maar ek bid alleen. Dis waar jy leer om te bely. Is dit maklik om te sê ek's jammer? Dis maklik. Is dit maklik om te sê jammer spesifiek? Nee, daai is moeilik. Jy leer vergewe. In 'n klein groepie, wanneer die waarheid begin kom en jy mekaar leer ken 2 jaar later, dan sê jy 'n ding soos hy is. As jy nou vir week na week dieselfde klagte kom sit in die groepie, hier by maand 6, sal iemand in daai groepie sê, nou luister, wanneer gaan jy nou oor jouself kom? Hou op oor dieselfde ding praat. Raak dit nie so nie. As ouer met 'n kind, later is jy net, luister, jy moet nou aanbeweeg. Hou op so dieselfde dingetjie sing. Dis wat gebeur in 'n klein groepie. En dan word jy ook geleer om te dien. Ek staan baie Sondae hier voor, maar ek ken nie almal se name nie. Hoe gaan ek ooit weet as jy in die nood is, of as jy in die hospitaal is, of jy het nou kos nodig? Want ons het nou net gesê, die lewe maak so. Almal kom ergens op 'n punt wat jy iemand nodig het. As jy dit nie in klein groepie verband gaan doen nie, hoe gaan jy ooit groei en weet? In Handelinge, hulle het saam geëet, gebid, bely, gegee, gedra, gegroei. Dit was die leefstyl. Dit was hulle community kenmerk. Daai tyd as hulle gepraat het van 'n Christen, dan is dit daai ouetjie daar buite die dorp wat daar op die tente bly, daai wat so almal mekaar se goed deel en leef. Dis die Christene. Hierdie kant was die Romeine. Hier was hy gemartel, geklap, geslaan en het hy gegaan na die Christene toe. Hulle was geerken.
Hier is die vraag, as iemand na jou kyk, Woensdagoggend, sonder dat jy iets hoef te sê, kan hy sê jy's 'n Christen. Sien, dit kan net uitgebeeld word in 'n community. Hulle het van gehoor na gehoorsaamheid beweeg. Daai is die challenge vandag. Ons hoor baie goeters. Ek noem dit information overload. En nou het ons nog AI by wat vir ons net nog meer information kan gee. How to make $1 million. Dan gee AI vir jou 'n step-by-step punt. Hier is die challenge. Dink jy almal volg daai punte? Party gaan sit en sê, is bietjie moeilik nou. En dan 3 jaar later het iemand die $1 miljoen gemaak en sê, kyk hoe lucky is daai ou, hy het nou die $1 miljoen gekry. Maar hy het net gedoen wat AI vir hom gesê het, is dit nie? Dan kom ons in dieselfde met Christendom sê, kyk daai man, maar hy doen net wat die Bybel sê. Hy het gegaan en gelees en hy was gehoorsaam aan dit. Hy het dit begin toepas. En toe begin die verandering kom. Die ander sit nog in die bank en sê, kyk vir Ronel. Dit is wat ek vanoggend wil sê. Kerk van gehoorsaamheid, 'n community van gehoorsaamheid. Dit is wanneer Jesus lewendig begin word. Daar's baie mense wat al na my toe gekom het en gesê het, ag van as ek wil graag deel word van 'n klein groepie, dan add ek jou op 'n groepie of ons stuur jou na iemand toe of iets. Dan is die persoon weer weg. Ons almal begin goed. Januarie, gaan gym toe gaan, sluit aan by 'n gym. Februarie, gym sien jou nooit weer nie. Is die uitdaging die woord, of is dit hoe jy leef? Dit moet tog jy wees. As jy wag wanneer die Heilige Gees of die Here bo op jou moet spring, jy gaan lank wag. Die Here sê, die wat na my toe nader, kom ek. Maar as jy so staan en sê, ek wil, ek hoop, ek wil, dood. Dis waarheid. God het mense daagliks bygevoeg omdat hulle liefde tasbaar, sigbaar was. Die Handelinge Kerk. Hoe lank bly hierdie rooi stoele oop? En dan is die vraag, is ons liefde sigbaar, tasbaar, as kerk, as liggaam? Wie ken daai liedjie? Nou wat nou? Bly jy of ry jy? En dis hoekom ek nie op die worshipspan is, Helen, maar ek was naby, nee. Nou wat nou? Mens hoor hierdie woord van laas Sondag en dan nou. Die vraag wat ek vanoggend uitgooi, en die uitdaging wat ek uitgooi, as jy nog nie deel is van 'n klein groep nie, jy is besig om 'n groot deel van God se plan vir jou geestelike lewe te mis. Is nie 'n vraagie, is 'n feit. Maar jy is 'n tweede deel ook. Jy kan in 'n groep wees, maar jy leef nog met 'n masker. Of het jy jou hart oopgemaak sodat God kan bou, genees en gebruik? En daai is die challenge. Ons moet uit kind na volwassenheid. Ons het laasweek gepraat, wat is die verskil tussen volwasse en kind? Dis die besef van jy het verantwoordelikheid. Dan kan jy jouself 'n volwasse noem. Ons moet besef die wêreld het Jesus nodig. En hy kan dit net kry en hoor en sien deur die gemeenskap van gelowiges. En hoe lyk gemeenskap van gelowiges? Dis wat ons heeltyd oor praat. Ons is hier om God se liefde sigbaar te maak. Dis hoekom jy hier is. Yes, jy gaan dit nie heeltyd kan doen nie. Daarom het jy 'n groepie mense nodig. Nou ek wil vanoggend vir julle sê, daai is hierdie kerk se tye.
Dinsdae is Engels 6 tot 7 hier by die kerk. Ons het young adults ook 6 tot 7 Dinsdae. Woensdae is die Afrikaanse lewe groep 6 tot 7. En daar is ook 'n gebedsgroep 6 tot 7. Ons het 'n saamlees wat ons die Bybel saam deurlees 6 tot 7. Dis elke tweede Woensdag. Nou ek gaan dit noem. Toe ons het begin laas jaar November, was ons seker 60 wat ingeskryf het. Ons average nou, dis baie goed, 6, 7, 9. Dis die uithou vermoë wat ons as Christene het. Dis ons life journey. Donderdagoggende is daar Afrikaanse vrouens 8:30 tot nie 10 nie. Ja, tot 10. Donderdagaande is daar 'n Engelse lewe groep vir vrouens 6 tot 7. Vrydagoggende 6:30 tot 6:30 is daar vir die mans. Kan julle sien, daar's geen excuse. Het jy excuse? Jy het geen excuse om te sê ek commit by 'n community van gelowiges. En in hierdie community van gelowiges gaan ek my lewe oopmaak en dit deel, sodat ek accountable kan hou. Hoekom? Sodat die wêreld die liefde van Jesus kan sien. Nou as daai tye nie jou sak pas nie, niks keer jou om een te begin nie. Dinsdagoggende 3 uur, Saterdagmiddag 4 uur. Niks keer jou nie. Doen dit. Op daai noot, hoe as jou span julle kan opkom. Dis 'n baie praktiese woord vanoggend. Dis nie groot geestelik nie. Dis die waarheid. As ons sê ons is kerk van Jesus en ons lees Handelinge 2 wat sê bekeer julle en doop julle en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. En ons vat Jesus se woorde van Matteus 28 en sê gaan uit, maak disippels, leer hulle die dinge wat ek julle geleer het. This is the way. Daar's nie 'n ander way nie. Jy moet commit, jy moet jou lewe gee en jy moet kies in watter community jy deel is van. Op daai noot, daar's papiere, hier's papiere. Die een sê ek het nie daai tyd nie, ek wil my eie een begin. Jy skryf jou naam daarin. Die ander een sê ek kan dalk elders inpas. Jy skryf op die ander papier in. Moenie vanoggend hier uitloop en nie jou elders commit by 'n gemeenskap nie, 'n klein groepie om lewe saam te deel nie. Mense, ons kan nie dit alleen doen nie. Yes, die Heilige Gees is by ons. Hy gee ons die krag om deur dit te kan trek. Maar ons is mens. Jesus ken ons Engels is nou struggles. Moenie die geleentheid laat gaan om elders te join nie. Ons nooi julle uit. Commit by 'n groepie en sluit saam. Kom ons staan saam. Papa Vader, ons is vanoggend hier om U naam groot te maak. Maar Heilige Gees, ons weet U is hier om ons in eenheid bymekaar te bring, Vader. Openbaar U hart vir elkeen van ons. Wys vir ons die rigting waar U wil hê ons moet deel wees van. Wys ons hoe ons U hande en voete kan wees, Vader. Help ons om U hart in elke situasie te sien. Bring ons saam as U kerk, Vader. Ons bid dit in U Seun se naam alleen. Amen.